brought you up your water for help and you play for fucked up off and all. Come and come by here, what I can do. And here is our house. Ons volledige kragsisteem, watersisteem binnenkant, met 50 liter drinkwater, wat al jou kracht jou bestuur. Hier is so om, as jy kyk, hier is jou kombuis toegerus. Kattingbord van mama, dat mama goedjies kan sny. En dat ons oor ombeweeg, daar is lekker lig. En as jy hier achter kom kyk, hier is nou waar, die groot laaie het vir al jou kos, jou kleren. Lekker 60 liter ijskas, waar jy alles in kan sit, hy kan vries. Wat lekker, is een ideale. Ideale komponent is ons toesluitbare dakrak. Jy kan sien daar wat alles kan toesluit. En hier binnenkant het ons vir jou, wat mama is, een lekker hangkat ingewerk. Vir die goedjies wat wil hang, wat nie moet krekel nie. Daar is die hangertjie, daar kom hy uit. En verder ook weer een belichting, lekker helder licht. Wat mens kan sien, wat mens doen hier binnenkant.